Goeiedag, dit is Loot Jooste hier vanuit 'n heerlike herfstoggend in Bloemfontein. Ek hoop die afgelope week was ook vir u goed en baie geseënd. Ons skriflesing vind ons vanmôre uit Romeine 1 vers 1 tot 17. Ja, dit is 'n langerige gedeelte, maar ek wil hê dat u die hele perikoop 'n duidelike beeld daarvan moet kry. Romeine 1 vers 1 tot 17. Van Paulus, 'n dienaar van Christus Jesus, geroep om apostel te wees, afgesonder vir die evangelie van God. Hierdie evangelie het God vooruit deur sy profete in die Heilige Skrif aangekondig, en dit handel oor sy seun, Jesus Christus. As mens is Jesus uit die geslag van Dawid gebore. Op grond van sy opstanding uit die dood is hy deur die Heilige Gees aangewys as die seun van God wat met mag beklee is, Jesus Christus, ons Here. Deur hom het ek Paulus die genade ontvang om apostel te wees onder al die heidennasies, om tot eer van sy naam mense tot geloof en gehoorsaamheid te bring. Julle is hierby inbegrepe. Ook julle is geroep om aan Jesus Christus te behoort. Aan almal in Rome, vir wie God liefhet en wat hy geroep het om aan hom te behoort, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Allereers dank ek my God deur Jesus Christus oor julle almal, want in die hele wêreld praat die mense oor julle geloof. God wat ek met my hele hart en siel dien, deur die evangelie van sy seun te verkondig, is my getuie dat ek gedurig in my gebede aan julle dink. Elke keer as ek bid, vra ek God of hy dit nie uiteindelik vir my moontlik wil maak om julle te besoek nie. Ek sien baie daarna uit om julle te besoek, want ek wil 'n geestelike gawe aan julle oordra om julle te versterk. Ek bedoel dat as ek by julle is, ons deur mekaar se geloof bemoedig kan word. Ek deur julle sin en julle deur myne. Broers en susters, ek wil hê dat julle moet weet, dat hoewel ek tot nog toe verhinder is, ek my dikwels voorgeneem het om julle te besoek, om ook by julle, net soos by die ander heidennasies, mense vir Christus te wen. Ek staan onder 'n verpligting teenoor Grieke en nie-Grieke, teenoor ontwikkeldes en ongeleerdes, en vandaar my begeerte om ook aan julle in Rome die evangelie te verkondig. Ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding van elkeen wat glo, in die eerste plek die Jood, maar ook die nie-Jood. In die evangelie kom juis tot openbaring dat God mense van hulle sondes vryspreek, elkeen, enkel en alleen, omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, elkeen wat deur God vrygespreek is, omdat hy of sy glo, sal lewe. Tot sover ons skriflesing. Kom ons maak die oë toe, en dan nader ons tot God in gebed. Almagtige Heer en Meester, in die naam van ons Here Jesus Christus, kom ons in hierdie môre na U toe, uit diepe dankbaarheid, vir die wonderlike voorreg wat ons het, om rondom U woord te kan kom vergader. Dankie Here vir gehoorsame manne soos Paulus, wat vir ons neergepen het, dit wat die Heilige Gees, ook in hierdie 21ste eeu vir ons nog wil leer, rondom ons verhouding met U. Aan U alleen, Here, kom toe al die lof en al die eer en al die dank. Mag ons ook in hierdie dag deur die Heilige Gees geseën word, om te verstaan wat U vir ons wil sê. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Ons tema is geloof. Deel 1, 'n kort algemene oorsig. Ons gaan vir die volgende paar weke stil staan oor geloof. Ja, geloof is nie net altyd so eenvoudig soos wat ons dink nie. Daar is baie aspekte van geloof wat ons maar moet van kennis neem om ons eie geloof te versterk. Nou, voordat ons by vandag se tema begin, wil ek net 2 of 3 tekste uitlig uit die geleesde gedeelte, en sodat ons dit kan verstaan,
wat daar geskryf staan, dat dit vir ons duidelik is wat dit beteken. Baie keer skryf Paulus, selfs Petrus het op 'n punt gesê, dat dit is nie altyd maklik om te sê, om te verstaan wat Paulus skryf nie. So ek gaan vir u uitlig in die eerste plek, Romeine 1, vers 3 tot 4 van die geleesde gedeelte. Ek haal vir u aan. En dit handel oor sy seun. As mens is hy die geslag van Dawid gebore. Op grond van sy opstanding uit die dood, is hy deur die Heilige Gees aangewys as die seun van God, wat met mag beklee is, Jesus Christus, ons Here. En ons gaan veral kyk na hierdie gedeelte, Jesus Christus, ons Here. Paulus spel hier in 'n neutedop uit watter evangelie hy verkondig. Die kern daarvan is die feit dat Jesus Christus die Here is. Ek sê weer, die evangelie wat Paulus verkondig, en ook die evangelie wat ek en u aan ander moet oordra, die kern daarvan is dat Jesus Christus die Here is. Hy is 'n mens uit die geslag van Dawid, en ook seun van God, soos sy opstanding uit die dood bewys. Paulus beklemtoon dat Jesus mens en God is, en ons glo dit. God was, of Jesus Christus was gelyktydig God en mens gewees. Ons kry dit ook in Johannes 1, in die eerste hoofstuk van die evangelie volgens Johannes. Nou kom ons let op die 3 name van die seun van God. Jesus, dit is sy naam as mens. Christus is sy amp as Messias, as die gesalfde van God. En Here, hy is die almagtige en die onoorwinlike besitter en regeerder van hemel en aarde. Aan hom is alle mag in hemel en op aarde gegee. Wanneer jy dus na die seun van God verwys, as Jesus Christus ons Here, verkondig jy in 'n neutedop, in 'n kort sinsnede, die hele evangelie. Jy bely sy mensheid met die naam van Jesus. Jy erken hom as God se gesalfde met die naam Christus. En jy erken met die aanspreekvorm van Here, dat hy jou en almal en alles sy eienaar en beskikker is. En om dit aan plat Afrikaans te sê, Here beteken ook baas. Die volgende teks wat ek vir u wil uitlig, is Romeine 1 vers 16. Paulus het in verse 3 en 4 gesê, oor wie die evangelie handel. Nou kom hy by die evangelie in sy diepste wese. Hy sê baie duidelik hier, ek skaam my nie oor die evangelie nie. Hoekom skaam hy hom nie oor die evangelie nie? Want dit is 'n krag van God, tot redding van elkeen wat glo. In die eerste plek, die Jood, maar ook die nie-Jood. Ek wil eers met 'n oombliekie stil staan by hierdie gedeelte. In die eerste plek, die Jood, maar ook die nie-Jood. Dit mag lyk asof hier 'n voortrekkery deur God is. 'n Mens moet nie Paulus se stelling dat die evangelie in die eerste plek vir die Jode bedoel is verstaan asof die Jode deur God voorgetrek word nie. Paulus noem bloot die tydsvolgorde. Die evangelie het in die Ou Testamentiese tyd eerste tot die volk van Israel gekom, en ook Jesus het tydens sy aardse bediening onder en teenoor Jode gewerk. Die eerste gelowiges was dan ook Jode. En nou bevestig Paulus iets wat die gelowiges in Rome self weet waar is. Die evangelie is nie net vir die Jode bedoel nie, en het ook nie net by hulle vasgesteek nie. Dit is bedoel vir almal, ook vir die nie-Jode, waarvan ons ook 'n deel is. Ons kom nou by ons teksvers vir die dag, maar ook die sentrale vers vir die volgende paar weke, wanneer ons intensief gaan kyk na geloof. Romeine 1 vers 17. In die evangelie kom juist tot openbaring dat God mense van hulle sondes vryspreek, elkeen en alleen omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, elkeen wat deur God vrygespreek is, omdat hy of sy glo, sal lewe. Ek lees weer vir julle Romeine 1 vers 17. In die evangelie kom juist tot openbaring dat God mense van hulle sonde vryspreek, enkel en alleen omdat hulle glo, geen ander rede nie,
omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan. Elkeen wat deur God vrygespreek is, omdat hy of sy glo, sal lewe. Dit beteken, elkeen wat deur God vrygespreek is, omdat hy of sy glo in Jesus Christus, en dit wat hy gedoen het aan die kruis op Golgotha, sal die ewige lewe beerwe. Paulus wil in hierdie teksvers doodseker maak, dat hy reg verstaan word, oor die wyse waarop God redding bewerk, en watter beslissende rol geloof daarin speel. Met die woord geloof kan verskillende dinge bedoel word. Dit kan dui op getrouheid, soos wat ons dit opgeteken vind in Matteus 24 vers 45. U sal onthou, dit is die gelykenis oor die getroue en die verstandige slaaf. Nee, waar die getroue en die verstandige slaaf sy opdrag wat sy meester hom gegee het, uitgevoer het. Hy het hom nie aan die slaap gevind en is daaroor beloon. In die tweede plek kan dit ook vir ons verwys na algehele vertroue, soos geopenbaar is deur die mense wat vir genesing na Jesus gegaan het. In Lukas 7 vers 2 tot 10, die gebeurtenis van die offisier wat na die Here Jesus toe gekom het, wie sy slaaf, wat sy siek slaaf wou gesond gehad het, want die slaaf was 'n goeie slaaf gewees, en sy geloof was so sterk, hy het soveel vertroue in die Here Jesus Christus geopenbaar, dat hy gesê het, die Here kan maar net die woord spreek, hy hoef nie eers te kom nie, want hy is nie werd, dat die Here na sy huis kom nie, die Here kan maar net die woord spreek, en hy weet, sy siek slaaf sal gesond word. Dit kan ook 'n vaste vertroue beteken, soos wat ons dit vind in Hebreërs 11 vers 1, om te glo, is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is immers vanweë hulle geloof, dat daar oor die mense van die oudheid met soveel lof getuig is. Kom ons kyk weer 'n bietjie na hierdie versgedeelte. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Waarop hoop ons? Ons hoop op die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Ons het tot nooit God se hemel gesien aan die binnekant nie. Ons het nie eers vir Jesus Christus gesien op aarde nie. Dit is immers vanweë hulle geloof, dat daar oor die mense van die oudheid met soveel lof getuig is. Abraham het Isak gaan offer, in die geloof dat die Here wel 'n uitkoms sal gee, dat hy sal nodig hê om sy seun te slag nie, en God het 'n bokram gegee. In geloof, wat nie in goeie werke uitmond nie, is nie ware geloof nie. Jakobus 2 vers 14 tot 26. Wat help dit my, broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n geloof 'n mens red? En dan gaan Jakobus aan en hy skryf in hierdie hele perikoop van vers 14 tot 26, redeneer hy dit uit, dat dit help nie, jy sê jy het geloof, en jy doen nie die goeie werke nie, want weet jy hoekom? Goeie werke is 'n opdrag van God. Goeie werke is 'n opdrag van God, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En as ons nie die goeie werke teenoor ons naaste doen nie, dan is ons ongehoorsaam aan God. En dat beteken dat jy het nie geloof in God nie. Wat bedoel Paulus as hy in Romeine van geloof praat? Ons gaan nou kyk na die hele prentjie van Paulus se uitleg oor wat geloof is. Dit is opmerklik dat Paulus geloof en redding aan mekaar verbind. Jou geloof is egter nie 'n voorwaarde vir jou redding nie. So asof dit 'n wyse is waarop jy jou redding kan verdien nie. Dan is so geloof maar net nog 'n goeie werk. En Paulus stel dit baie duidelik, dat geen goeie werk 'n mens kan red nie. Galasiërs 2 vers 16. En tog weet ons, dat 'n mens nie van sonde vrygespreek word, deur die 10 gebooie te onderhou nie, maar alleen deur in Jesus Christus te glo. Ook ons het tot die geloof in Jesus Christus gekom. En dit is hoe ons vrygespreek is, deur in Jesus Christus te glo, en nie deur die 10 gebooie te onderhou nie. Want geen mens word vrygespreek van sonde, op grond daarvan dat hy of sy die wet onderhou nie. En wetonderhouding is niks anderster as 'n goeie werk nie.
Baie belangrik, onderhouding van die 10 gebooie, is dit niks anders as goeie werke nie. En omdat ons nie soos God volmaak is nie, is ons beste pogings in volslae mislukking. God verwag nie 99,99% nie, maar 100% gehoorsaamheid aan sy verordeninge. En geen mens kan dit regkry nie. Geloof is eerder 'n gawe wat God gee, op grond waarvan hy jou red. Ek sê weer, geloof is 'n gawe wat God ons gee, op grond waarvan hy ons dan ook red. Efesiërs 2 vers 8 tot 9. So is dit dan God se genade wat jou red, nie jou geloof nie. God het jou gered en in sy genade werk hy deur die Heilige Gees geloof in jou. Hierdie geloof hou in dat jy 'n nuwe vertrouensverhouding met die Here tot stand bring. Jou vertroue stel jy nie meer in jouself of op iets of iemand anders nie, maar op hom. Jou geloof is in die hande van God, daardie hande wat hy jou gee, waarmee jy sy geskenk Jesus Christus omhels en so die ewige lewe ontvang. Johannes 5 vers 24 sê Jesus, dit verseker ek julle, wie luister na wat ek sê en in God glo, wat my gestuur het die ewige lewe. Hy word nie veroordeel nie, maar het reeds uit die dood na die lewe oorgegaan. Soos Paulus ook later skrywe, die ou mens is iets van die verlede, hy is nou 'n nuwe mens in Jesus Christus. Ook in die Ou Testament het dit so gewerk. Die verlossing berus op geloof en nie op goeie werke nie. Ook hulle offerandes kon nie hulle sonde wegneem. Hebreërs 10 vers 4. Ek haal vir u aan. Omdat die bloed van bulle en bokke onmoontlik die sondes kon wegneem, tot sover die aanhaling. Die Ou Testamentiese gelowiges was veronderstel om by die offerandes verby te kyk en God raak te sien. Maar al te dikwels het hulle die offerandes hanteer asof dit die offerandes self is wat hulle red. Hulle het geen lewende vertrouensverhouding met God gehad nie. Maar hulle het hulle vertroue in die offerandes, in die uitvoering van die voorskrifte van die wet geplaas, dit wil sê in die goeie werke. Ekskuus tog. Toe Jesus die dood oorwin het, dit wil sê na sy opstanding uit die dood, het hy die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaak, en so vir ons die deur na die Vader toe oopgemaak. Ek sê weer vir u. Toe Jesus met sy opstanding die dood, die sonde en die Satan oorwin het, het hy die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaak, en vir ons so die deur na ons hemelse Vader toe oopgemaak. Kolossense 2 vers 12 tot 15. Ek haal vir u aan. Dit het by die doop gebeur, deurdat julle toe saam met hom begrawe is. Deur julle verbondenheid met hom, is julle saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God, wat Jesus uit die dood opgewek het. Julle was dood, deurdat julle gesondig het, en deurdat julle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. God het julle egter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Hy het die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaak, deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit vir goed weggeneem. Hy het elke mag en gesag ontwapen, en hulle in die openbaar vertoon, deur hulle as gevangenes in die triomftog van Christus mee te voer. Ek wil weer vir u 'n gedeelte uit hierdie geleesde gedeelte uit aanhaal. Julle was dood, deurdat julle gesondig het, en deurdat julle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. God het julle egter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Hy het die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaak, deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit vir goed weggeneem. Is dit nie 'n wonderlike gedagte, 'n wonderlike gewete om mee saam te lewe nie? Dat God het ingetree deur Jesus Christus om ons te verlos van sonde. Ons het niks gedoen nie. God het alles gedoen. Hy het sy seun geoffer, nie 'n bil of 'n bokram nie,
Nee, hy het sy eie seun geoffer. Sy eie seun se bloed het geloop van die kruis af, uit sy hoof uit sy sy uit sy hande uit sy voet uit, en het daar die kruis afgedrup tot in die grond, sodat ek en u skoon gewas kan word deur daardie bloed, wanneer ons na ons God en Vader kom en ons sondes voor hom bely en om vergifnis kom smeek en permanent breek met ons sonde. Daardie bloed van Jesus Christus het die bloed van die bulle en die bokramme vervang. Geloof is 'n gawe en nie iets wat ons in onsself uit eie krag ontwikkel nie. Daarom is dit so verkeerd en tragies dat ons so dikwels optree asof ons dink dat 'n mens se geloof iets is waaroor jy jouself op die skouer kan klop. As jy op iets wat jy self bewerk het moet staat maak om by God uit te kom, sal jy net al verder van hom wegdryf. Besef dat die geloof wat jy ervaar deur God aan jou gegee is. Efesiërs 2 vers 8. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God. God gee vir ons hierdie redding. God het deur Jesus Christus alles gedoen. Ons moet dit net in geloof aanvaar deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Ek en u is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding het nie uit onsself gekom nie. Dit is 'n gawe van God. Nou, hoe kom 'n mens tot geloof? Die sleutel tot die ewige lewe is om in Jesus Christus alleen daarvoor te vertrou. Dit wil sê, hoe kom ek tot die punt waar ek sê dat ek glo in Jesus Christus? Handelinge 16 vers 31 sê vir ons, glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word. Ons sien dus hier dat geloof en redding, soos Paulus het ook vir ons beskryf het, onafskeidbaar van mekaar is. Geloof en redding loop hand aan hand. Redding sonder geloof is onmoontlik. Geloof sonder goeie werke is onmoontlik. Geloof bestaan uit 3 dele. Jy verstaan die feite oor wat Jesus vir die mensdom gedoen het op Golgotha. Jy stem saam met daardie feite. En die derde plek, vertrou jy daardie feite vir jou eie redding. Ek sê weer, geloof bestaan uit 3 dele uit. Nommer 1, jy verstaan die feite oor wat Jesus vir die mensdom gedoen het op Golgotha. Jy stem saam met daardie feite en in die derde plek vertrou jy daardie feite vir jou eie redding. Geloof is meer as slegs net verstandelike of intellektuele kennis oor Jesus. Mense mag soms sê dat hulle in Christus glo, maar wat hulle eintlik bedoel, is dat hy geleef het, gekruisig het, en opgestaan het in die dood, net soos wat hulle glo, dat oud-president Nelson Mandela geleef en gesterf het. Jakobus 2 vers 19 sê vir ons duidelik, glo jy dat daar net een God is? Die duivels glo dit ook, en hulle sidder van angs. Hoekom? Hulle glo met hulle verstand, hulle glo intellektueel in Jesus Christus, maar hulle lewe nie in die geloof nie. Hulle draai nie weg van hulle verkeerde dade nie. In die tweede plek, geloof is ook meer as 'n hier en 'n nou geloof. Baie van ons bid tot God in tye van nood, siektes, finansiële krisisse, beproewinge ensovoorts. Die probleem is dat sodra hierdie situasies, hierdie noodsituasies van ons opgelos is, dan hou ons op bid. Die probleem is ons nou verby. Ons het nie nou meer God nodig in ons lewe nie. Al hierdie behoeftes wat ons nou hier genoem het net een ding in gemeen. Hulle is tydelik van aard. So ons glo in Jesus Christus vir ons tydelike behoeftes. Geloof in Jesus Christus vir tydelike dinge is goed, maar dit kan niemand red nie. 1 Korintiërs 15 vers 19. As ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammerenswaardigste van alle mense. Dit wil sê, ons kan nie net in Jesus Christus glo om ons probleme vir ons op te los nie.
Ons kan nie net sê, ons glo in Jesus Christus, daarom sal hy my finansies regmaak nie, daarom sal hy met my kinders praat wat so verkeerd lewe nie. Nee, ons moet ons hoop vestig op Jesus Christus, wat ook God is. Hy wat vir ons redding vir ons redding gebring het aan die kruis op Golgotha. As ons dit nie so glo nie, is ons die bejammerenswaardigste van alle mense, sê Paulus. Nou kom ons kyk 'n bietjie na die volgende illustrasie oor geloof. Dan sal jy mooi verstaan wat geloof alles behels. Veronderstel u is by die see. Dis 'n lekker dag en u gaan met 'n klein boontjie uit op die see. U is later so ver van die land dat u dit bykans nie meer kan sien nie. Skielik steek 'n storm op. Die bootjie begin lek en sink terwyl u kilometers ver van die land af is. U klou aan die stukkie hout van die boot vas, maar hoe hard u ook al probeer, die afstand na die land toe bly net eenvoudig te ver vir u om te swem. U probeer so hard u kan, maar u vorder niks en dryf net al hoe dieper die see in. Skielik, asof dit 'n wonderwerk is, kom daar 'n boot na u toe aangery. Die kaptein van die boot sien die probleem en hy gooi 'n reddingsboei na u toe uit om u te red. Wat is die logiese om te vertrou? Die stuk hout of die reddingsgordel? Natuurlik sal dit die reddingsgordel wees. Dit is baie so met geloof. U het u bes probeer, maar eintlik dryf u net voort terwyl u aan die dinge vashou wat u gedink het aan u die ewige lewe sou verskaf en sodoende 'n plek in die hemel. Met u eie pogings kan u dit nie maak nie. Net so min as wat u kan hoop om na die land toe te swem. Maar Jesus reik nou sy sterk hand van liefde uit en gee aan u die reddingsgordel van die ewige lewe. Hy sê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na God die Vader toe, behalwe deur my nie. 'n Mens kan slegs sê, ek glo in Jesus, deur die werking van die Heilige Gees. Indien u vandag deur die werking van die Heilige Gees gelei word, om u lewe aan God oor te gee, of net weer by hernuwing u lewe aan God toe te wy, erken, net daar waar u sit, net daar waar u nou luister, erken dat u sonder die Here Jesus 'n verlore sondaar is op pad hel toe, en dat u Jesus nodig het as u verlosser. Bely u sondes en vra vergifnis daarvoor. Bely u onvermoë om enigiets te kan doen om die Here se guns te verdien. Bely daarvoor u sonde. Slegs vergifnis is deur die kruisdood van ons Here Jesus. Vra dan dat God die Vader jou sonde sal vergewe. Bekeer jou van jou verkeerde weë. Draai weg van jou sonde en baie belangrik, breek met jou sonde. Breek met jou sondige lewenswyse. Daardie gewoontes wat 'n skeiding bring tussen God en jou. Hulle wat strydig is met die wette en verordeninge en met God se wil. Spreuke 28 vers 13 is so kragtig, dit sê vir ons, wie sy sonde wegsteek, moet niks te goed te wag te wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, dit wil sê daarmee permanent breek, sal genade ontvang. Nooi Jesus jou lewe in. Vra God om jou lewe te kom regeer en om beheer oor jou lewe oor te neem. Glo dat Jesus se kruisdood genoegsaam was vir jou om jou sondes, sodat God jou sondes sal vergewe. Om jou aan te neem as sy kind en om aan jou die geskenk van die ewige lewe te gee. Glo dat jy nou aan God behoort. Ek sê weer, dit is so belangrik hierdie gedeelte. Glo dat Jesus se kruisdood genoegsaam was vir God om jou sondes te vergewe. Om jou aan te neem as sy kind en om aan jou die geskenk van die ewige lewe te gee. Glo dat jy nou aan God behoort, indien jy jou sondes met opregte berou bely het en daarmee breek. As jy nou die lewe aan die Here wil oorgee, deur permanente breek met die sondig bestaan,
en sodoende die ewige lewe van God as 'n gratis geskenk wil ontvang deur geloof in Jesus Christus alleen, kan ek vir u voortgaan in 'n gebed. Doen dit net, en ek sê dit altyd, doen dit net as u waaragtig wil breek met u sonde en 'n kind van God wil word. As u twyfel, moet nie hierdie gebed bid nie. Maar as u waaragtig wil breek met u sonde en 'n kind van God wil wees, sê dan agter my aan: Almagtige God, ek weet, nie uit myself nie, maar onder leiding van die Heilige Gees, dat ek 'n verlore sondaar is en nie 'n plek in die hemel verdien nie. Ek glo dat Jesus aan die kruis op Golgotha vir my sondes betaal het met sy kruisdood, dat hy begrawe is en na 3 dae uit die graf deur die bonatuurlike kragte uit die dood opgewek is, as oorwinnaar oor die dood, die sonde en die Satan. Ek neem Jesus aan as my verlosser en gee aan u die volle beheer van my lewe oor. Ek het berou oor my sonde. Ek bely dit vandag voor u en vra dat u elkeen van my sonde sal vergewe, dat u my sal reinig met die bloed van Jesus. Help my deur die werking van die Heilige Gees om weg te draai van my sonde, om permanent daarmee te breek en u te volg vir die res van my lewe. Dankie vir die geskenk van die ewige lewe wat ek nou het. Amen. Nou as u hierdie gebed wat u nou gebid het, as dit die begeerte van die hart is, kyk wat sê die Bybel daarvan in Johannes 6 vers 47. Dit verseker ek Jesus julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Johannes 1 vers 12. Almal wat Jesus aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Gaan nou, gaan getuig oor wat God vir jou gedoen het. Wees gehoorsaam aan God se groot opdrag en gaan saai die goeie saad van die evangelie. Daar waar jy bly, daar in jou eie huisie, tot daar waar jy werk, waar jy gaan vakansie hou, waar jy rondreis, of daar waar jy in die wêreld verder weg beweeg en rondbeweeg. Jy moet vir die mense gaan vertel van die ewige lewe wat jy ontvang het, en jy kan dit aan hulle oordra deur gehoorsaam te wees aan God se groot opdrag, sodat ook hulle wat die ewige lewe moet kry, dit kan ontvang deur jou gehoorsaamheid. Matteus 10 vers 32, daar sê Jesus: elkeen wat hom of haar openlik voor die mense vir my uitspreek, vir hom of haar sal ek my ook openlik uitspreek voor my Vader wat in die hemel is. Om reg te glo oor die Here is baie belangrik, maar om reg te praat oor die Here is net so belangrik. Dat wil sê, jy moet 'n getuienis sê, waarin jy die feite, die waarheid oor die Here Jesus Christus aan die mense oordra. Dit wil sê, jy moet die evangelie uitdra soos wat dit werklik is. Gaan lewe nou in lewe van dankbaarheid teenoor God en doen die goeie werke. Nie om die ewige lewe te verdien nie, maar om dankie te sê aan God vir jou redding en die gepaardgaande ewige lewe. Gaan groei verder in jou geloof. Hoe groei ek verder in my geloof? Lees jou Bybel elke dag, beginnende by Johannes Evangelie. En as jy nie die Bybel het nie, luister na die radio. En as jy nie die radio het om na te luister nie, praat met mense oor wat met jou gebeur het. En vra vir 'n Bybel, vra vir 'n Bybelgedeelte. Bid elke dag tot God. Aanbid gereeld in 'n gemeente waar die woord van God suiwer verkondig is. Gaan so gou as moontlik na 'n kerkgebou toe waar u by 'n gemeente kan inskakel, slegs by 'n denominasie waar die woord suiwer verkondig word. Daar is baie, ek sê weer, daar is baie kerke, baie denominasies wat 'n valse evangelie verkondig. Pas op vir hulle. Hulle is die wolwe wat in skaapsklere of skaapvelle rondloop. Meng met medegelowiges, sodat jy saam met hulle ook kan groei in jou geloof. Dit is so belangrik om met die regte mense te meng. Onthou, jy is met wie jy meng. Ek sê weer, jy is
met wie jy meng. Meng met medegelowiges en jy sal groei in jou geloof. Meng met ongelowiges en hulle trek jou af, terug, om te sit in die kring van die spotters en die ongelowiges. Indien u nie breek met u sonde, of sondige leefwyse nie, is u bekering of u wedergeboorte in klug, en is daar geen verskil tussen u uiteinde en die van 'n heiden of ongelowige nie. Die hel is u voorland. Ek sê dit elke keer, want dit is so belangrik. Daar is soveel mense wat 'n misbekering het, of 'n misgeboorte in plaas van 'n wedergeboorte het. Hy word opgewek deur emosies onder 'n preek, wat hy luister oor die radio, of in die kerk wat hy sit, en hy neem Jesus Christus aan, stort trane en huil en gaan te kere, en 3 dae later, dan sit hy weer terug in die kring van die spotters. Galasiërs 5 vers 17 en vers 21b. Onthou, sondige begeertes is 'n vyand van die Heilige Gees. Maar die omgekeerde is ook waar. Die Heilige Gees is 'n vyand van elke sondige begeerte. Daarom kan julle nie die een dag aan julle sondige begeertes toegee en die volgende dag aan die kant van die Heilige Gees probeer staan nie. Julle kan nie leef soos julle wil nie. Onthou, mense wat so lewe, sal nooit 'n plek in God se nuwe wêreld, dit wil sê die hemel, kry nie. Galasiërs 6 vers 7 tot 8. Moenie jouself mislei nie. God laat nie toe dat iemand met hom spot nie. Dit wat jy plant, sal jy ook oes. As jy jou lewe gaan inplant op die terrein van die sonde, sal jy die dood, dit wil sê 'n plek in die hel, as oes ontvang. Aan die ander kant, as jy jou lewe inplant op die terrein van die Heilige Gees, sal jy die ewige lewe as oes van God ontvang. Elke mens is selfverantwoordelik om kind van God te word, onder leiding van die Heilige Gees. Dis jou keuse. Dis jou keuse hoe jy gaan reageer op die stem van die Heilige Gees. Niemand anders kan daardie keuse vir jou maak nie. Jy maak dit self. Niemand kan sê jy is 'n kind van God nie. Net die Heilige Gees getuig saam met jou gees dat jy kind van God is as jy die regte keuse gemaak het. Ons sluit af met 1 Johannes 5 vers 10 tot 12. Wie in die Seun van God glo, hou hierdie binne hom aan, hierdie getuienis van God vas. Daaruit put hy baie motivering. Wie God egter nie glo nie, gee voor dat God 'n klomp leuns sou vertel. So 'n ongelowige weier so waar om die getuienis wat God self oor sy Seun gelewer het, ernstig op te neem. En dit is die inhoud van God se getuienis oor sy Seun Jesus die Christus. God het aan ons die ewige lewe gegee. En die lewe bestaan in 'n hegte verhouding met sy Seun. Hy wat deel het aan die Seun, het nou reeds die ewige lewe. Wie nie deel het aan die Seun van God nie, het ook nie deel aan die ewige lewe nie. Onthou net, die ewige lewe begin die dag met jou wedergeboorte. Die ewige lewe is nie net 'n plek in die hemel nie. Nee, die ewige lewe begin wanneer jy die proses of die wedergeboorte ondergaan onder leiding van die Heilige Gees. Wanneer jy jou hart in totaliteit oorgee aan die Here, breek met sonde en lewe volgens sy wette en verordeninge. Jou geloof in Jesus Christus alleen geplaas het vir jou redding. Dan begin jou ewige lewe. Dan is jy op pad na die nuwe wêreld van God toe. Dan is jy op pad hemel toe. Ewige lewe begin nie eers die dag wanneer jy in die hemel kom nie. Nee, die ewige lewe vir u begin nou alreeds wanneer u deur wedergeboorte kind van God word. Kom ons maak die oë toe en dan bid ons saam. Here God, U die een wat in ons lewens intree. U die een wat in ons lewens ingegryp het. Deur dat U Jesus Christus, wat ook God is, na hierdie wêreld gestuur het as U seun,
om vir ons sondes aan die kruis op Golgotha te kom betaal. Here, ek kom bid vanmôre vir elkeen wat sê dat hy of sy 'n gelowige is. Dat hulle werklik sal lewe, en dat ons almal werklik sal lewe tot eer van U naam. Dat die wêreld nie na ons se vingers sal kan wys en sê, hy of sy noem hulle self Christene, maar kyk hoe lewe hulle. Daar's geen verskil tussen hulle leefwyse en die van 'n wêreldling nie. Help ons, Here, om deur ons geloof in Jesus Christus en die vaste vertroue wat ons het vir ons redding deur ons Here Jesus Christus, so te lewe dat dit tot eer en verheerliking van U naam sal strek. Ons bid dit alles in Jesus se wonderlike naam. Amen. En volgende week dan gaan ons aan met deel 2 oor geloof. Dit handel oor wat is die basiese elemente van geloof en wat moet ons glo. Ek sê weer, wat is die basiese elemente van geloof en wat moet ons glo? Tot 'n volgende keer.